Baie Christen is van die mening, dat ware gebed altijd spontaan en ongememoriseerd behoort te wees. Toch het die disciples, na die versoek dat Jesus hulle moet leer bid, ongelooflik baie waarde uit de aangeleerde gebed geput. Die Heere het immers psalms, wat een gebedsboek is, reg in die middel van die Bijbel gesit, en nie net so dat ons kan weet hoe die volk in antieke tye gebid het nie, maar so dat ons as moderne gelowiges ook kan leer bid. Sedert die vroegste tye het die psalms beslag aan die gebede van Godse volk gegee, en ook aan Jesus se gebede. Kyk gerus 1 Kronieke 16 vers 7 en vers 9, Nehemia 12 vers 8, Matteus 27 vers 46 en Efesiërs 5 vers 19. Van dese week bekyk ons die rol van die psalms, hoe dit die volk van God gehelp het om koers op die geloofspad te hou en om hul bande met God te verdiep. Voorts moet ons in gedagte hou dat die psalms gebede is en dat hulle derhalwe van onskatbare waarde is. Nie net vir die theologiese insigte wat het ons bied nie, maar ook vir die wyses waarop dit ons individuele en gesamentlike gebede kan verryk en transformeer. Om die werke in psalms te bid, het al baie gelowiges gehelp om een gereelde en vervulde gebedslewe op die been te bring. Van dese week dier ons onderzoek van die psalms voort, vooral binnen die context van volharding te midde van teespoed. Bestudeer hierdie weekse les ter voorbereiding vir Sabbat, 13 Januarie.